Goeiemôre, goeiemôre aan my boeties en my sissies. Welkom weer saam met my pastoor Teddy van Rensburg. Al om die woord vanoggend weer soos teksversie wat ek kan doen. En ek wil hê kom ons, ag nee, kom ons bid eers so 'n bietjie saam. Here, baie dankie vir hierdie wonderlike voorreg. Dankie vir die voorreg, Here, om net saam met U te kan wees, Here, saam met U te kan loop, Here. O Vader van genade, U liefde is so awesome, Here. Karabashatarapapa. Here, dankie vir hierdie dag wat U vir ons bygevoeg het, my Vader. Dankie vir hierdie voorreg wat ons het, Here, om U aan te kan roep vanoggend, Here. Vader, ek wil U vra, lei ons deur hierdie dag, Here Jesus. Here, hier waar hierdie sonskyn dag is, Here, hier waar U vir ons 'n huppel in ons stap gegee het, 'n glimlag in ons hart, Here. Hoe awesome is dit nie, Here Jesus? Here, dat dit saam met vandag se woord gaan, Here, 'n lewende pad van geloof, Here. Laat ons sal weet ons stap in U weë, Here. Laat ons sal weet, my Vader, dat U geloof leef in ons en ons leef in U, Here. Laat ons sal vashou aan U, Abba Vader. Vader, seën ons verder deur hierdie dag. Ek bid dit in Koning Jesus. Halleluja. My boetie, my sussie, soos ek sê, ons opskrif hier, 'n lewende pad wat jy stap in jou geloof. In Romeine 8 vers 5 en 6 sê: "Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. Maar die wat geestelik is, geestelike dinge." Verskoon tog. Die Bybel waarsku vir ons, dit wat in jou denke is. En ons kan teruggaan na daardie gedeelte wat ons sê, wat is 'n attitude? The attitude is what you think, is what you say and what you do. En dit werk in jou geestelike realm net so. Nou so, my boetie en my sussie, as vers 5 ons sê, "Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge." Jy wat in die wêreld is, bedink wêreldse dinge. Jy wat in die wêreld is, loop in die wêreld. Jy vorm die wêreld in jou lewe. En dan sê hy vir jou verder, hy sê bedink en dan sê hy vir jou, "Maar die wat geestelik is, bedink geestelike dinge." Jy wat die Here in jou hart het, jy wat die Here in jou gedagtes gaan. Onthou net een ding. Ons gedagtes gaan is ons ondergang. Want dit is hier waar die moeilikheid begin. Dit is hier waar die ongehoorsaamheid kom. Dis hier waar die sonde kom. Want hy is nie geconnect met die hart nie. So ek en jy moet sien dat ons by mekaar uitkom. So wanneer jy geestelike dinge bedink, my boetie, dan loop jy in die gees met Jesus Christus. Jy stap 'n pad met hom. En as jy sukkel om dit te doen, wil ek vandag vir jou sê, bestraf dit in die naam van Jesus. Bestraf jou denke. Sê: "Here, bind hierdie denke van my wat vleeslik is en verander dit na geestelike denke toe, want ek wil leef in U, Here, en U moet leef in my." Want sodra jy vleeslike dinge bedink, dan praat jy soos die wêreld praat. Dan dink jy soos wat die wêreld dink. Jy tree op soos wat die wêreld gaan optree. Maar ek wil vandag vir jou sê, sodra jy geestelike dinge bedink, gaan jy die woord van God beginne uitleef. Gaan jy die woord van God beginne getuig. Jy gaan dit net uitstraal. Want jou denke en jou hart leef in Christus. Ek wil vandag vir jou nooi. Ek wil vir jou vra, my boetie, my sussie. Al wat jy hoef te doen, is om vas te hou aan Koning Jesus. Sê: "Here, maak my vas aan U. Here, laat my denke U denke is, laat my gees U gees is, Here. Ek wil nie meer deel van die wêreld wees nie, Here." So daarom vra ek die Here Jesus. Karabasharabakuhundorabasandarianda. Here, hierdie wonderlike voorreg, Here, om te kan weet wat die woord van God vir my sê. Omdat ons 'n lewende pad moet stap en die lewende pad is die geestelike gedeelte van ons lewe. Is daardie gedeelte wat ons in geloof saam met U stap, Here. Wat ons ons lewe oorgegee het aan U, Here. Laat U ons lewe moet vir ons beheer, Here. Laat U ons moet lei in die waarheid, Here Jesus. Want U sê vir ons in die woord, U is die weg, U is die waarheid. O Here, laat ons daardie weg en daardie waarheid sal gryp met albei hande, Here. En dat ons die vleeslike dinge, die vleeslike wêreld eenkant toe sal skuif, my Vader. Want Abba Vader, daardie wêreld is nie meer deel van ons nie. Here, ons het dit eenkant toe geskuif, Here. Ons het dit weggevee in die naam van Jesus en ons het aangeneem die lewende water, die lewende brood van Koning Jesus. Daarom is ons bevoorreg, Here, om vandag in U weë te kan wandel, Here. Here, raak elkeen aan. Here, daar's soveel wat siek is, Here. Ek vra U, raak myself ook aan, Here, hier waar die verkoue of die griep nou besig is om in te kom. En ons bestraf dit in die naam van Jesus, want Here, Lord, you said you gave us the authority to speak in your name, to pray in your name, to sing. Och Here, ek het daardie autoriteit om te kan spreek. Daarom spreek ons dit aan, genesing in die naam van Jesus. Dankie, Here, dat U ons sal lei deur hierdie dag. Dankie vir hierdie wonderbaarlike dag wat U weer eens vir ons bygevoeg het in ons lewe. En seën elkeen, Here, wat hierdie woord luister en hierdie video kyk, Here, dat hulle sal weet U is met hulle, Here. Maar dat hulle sal weet, bedink die geestelike dinge en los die vleeslike dinge uit. Want Here, U is meer almagtiger as wat die wêreld is, want U het reeds die wêreld aan die kruis oorwin. Ek maak ons toe opnuut onder U bloed, Here. Ek seël ons af met 'n kringvuur van die Heilige Gees. Dis my gebed in Koning Jesus. Amen en amen en amen. Boeta, Sissa, ek wil jou nooi vandag. Daardie gees vleeslike dinge wat in jou lewe is, skuif dit uit en nooi Jesus opnuut in jou lewe in om daai geestelike dinge te ervaar. Daardie liefde, daardie genade wat Koning Jesus vir my en vir jou het. Lief julle baie.